Ons het nou al so 2 weke begin praat oor wat sê die top 3. Ons het natuurlik na Petrus gekyk, die disipel vir wie Jesus gesê het, hier is die sleutels, gaan bou my koninkryk, gaan werk, gaan plan die kerk. Petrus wat gepreek het, 3000 kom tot bekering. Petrus wat die disipelskap in die kerk begin het, hoe mense geestelik kan groei. Vandag gaan ons bietjie gesels oor Johannes. Nou, weer 'n keer, ek dink nie ons gee genoeg krediet en genoeg waarde en heg genoeg konsentrasie aan die top 3 leiers wat saam met Jesus gewerk en geleef het nie. Wat doen ons vandag? Media, wat lees jy? Jy lees wat sê oom Cyril, jy lees dalk wat sê David Mabuza of Ys Magashula. Hoekom? Want hulle is die top leiers in die ANC en hulle bepaal jou toekoms. Is dit nie hoe ons dink nie, nee? Hulle bepaal ons land en waar toe ons gaan en hulle beïnvloed die ekonomie. Sê hulle snaakse goed, kyk wat gebeur met die rand dollar. Sê hulle goeie goed, kyk hoe opgewonde is ons allemaal. So ons heg waarde aan politiese leiers wat goed sê. Oom Donald Trump, nee? Hy is permanent in die nuus en alles wat hy sê het sterkies by en hy gou mense en hy gou goed en allerhande goed. Ons lees en luister daarna hoekom. Ons heg waarde daaraan, want dis die leiers. Dis die bepalende faktore van die toekoms, van goed wat gaan kom. En ons probeer uitfigure en sien hoe werk goed deur na die top leiers se woorde te kyk en luister. Hoeveel te meer is, moet dit nie waar wees. Ek wil die ou ken wat Jesus self geken het. Ek wil met die ou praat wat daar was, fisies daar was, saam met Jesus geloop het, saam met Jesus gesels het, wat in Jesus se oor goed gefluister het. Het jy geweet, dis Johannes, het jy het geweet? Die skrif sê, hy teen Jesus se bors gelê, by die avondmaal. Toe hulle die laaste nagmaal gehad het voor Jesus se kruisiging, sê hulle het Johannes teen sy bors gelê en Petrus het vir Johannes gevra, vra vir hom, wie's die een wat hom gaan verraai? En die skrif sê Johannes het oorgelê en gefluister na Jesus toe en gevra, oor wie gaan die een wees wat jou gaan verraai? Kan dit toch nie een van hulle wees nie? En Jesus sê, dis die een saam met wie ek my hand in die broodjie druk en al hierdie goeiters in die saus en die goed en die saam eet. Ek bedoel, weet jy wie's Johannes? As jy iets van Jesus wou weet, het jy vir Johannes gaan vra. Jy het by Johannes uitgekom en sê, "Moenie vra 'n bietjie daar vir Jesus. Wat gaan ons môre doen? Waartoe gaan ons? Van hier af waartoe gaan ons?" As jy iets wou weet, het jy die binnekring ouens gaan vra. Nou, vandag, nou lees ons die Bybel. Party van ons skiep somme 1 Johannes, 2 Johannes, 3 Johannes, ons sê, wie is Johannes, wat is Johannes, wat is die verskil tussen die boek Johannes en die brief Johannes, die evangelie Johannes en die briewe Johannes, en dan het Johannes het nog Openbaring geskryf, en dit is 'n moeilike boek. Mense, kan ek weer sê, as daar 'n nuwe boek uitkom, enig iemand, Joel Osteen, noem die naam, Omangus, of wat ook al, ons koop hom dadelijk, want ons wil hierdie geestelike leier se wysheid hê. Nou hierdie boek hoef jy nie te gaan koop, dit is in ons Bybel, ons het hom. Wat sê die geestelike leier, die liefling disipel van Jesus vir jou en my? Ons moet meer waarde heg aan hierdie woorde. Ek wil begin, ek gaan dit nie vir jou lees nie, maar 1 Johannes 1 begin, dan sê hy, ek wil die volgende met julle deel. Ek wil die lewe en die waarheid en die lig aan julle bekendstel. En sy naam is Jesus. Ek het hom met my eie oë gesien. Ek het aan hom geraak. Ek het saam met hom geloop. Ek ken hom. Ek was daar. Ek het alles eerstehand self beleef. Net daai woord. Al klaar. Daai woord is vir my, okay Johannes, sê wat ook al jy wil, ek sal luister. Want ek was nie daar nie. Hy het eerstehand gesien, word Jesus gekruisig, gemartel. Hy het eerstehands gesien, onthou Johannes en Petrus was eerste by die graf, eerstehands gesien, hy het opgestaan. Hy het eerstehands gesien en gepraat met Jesus, die opgestaande Jesus, vir 40 dae. Hy het gesien hoe vaar Jesus die hemel in op. Hy was by Pinkster en gesien hoe kom die Heilige Gees oor hulle allemaal. Johannes het hierdie goed first hand beleef. Ekke, jy, kom ons wees eerlik, het vat ontsettend baie geloof om al hierdie goed te preek en te leef en met dissipline te leef, want ons glo dit.
Johannes het dit nie geglo nie. Hy het dit gesien. He was there. En hy begin sy brief so. Ek het aan hom geraak. Ek het aan hom gevat. Ek het saam met hom geloop. Ek het dit alles eerstehands beleef. En ek wil vir julle die volgende sê. Hy is die waarheid en die lig. Hy is die seun van die lewende God. Hy is die pad na die ewige lewe toe. Dis wie Jesus is. Julle kan maar my woorde glo wat ek vir julle sê, want ek was daar. Wow. So ek vat sy woorde bietjie op 'n ander level. Wat Johannes vir my sê is, dis wat die baas sê. Dis wat die klaas sê. Dis die top ou se woorde. So, okay. Nou ons het nie tyd nie, maar joh, gaan lees 1 Johannes en lees hom stadig. Lees hom mooi want daar's soveel waarheid en lesse en beginsels daarin. Maar ek het regdeur hom gelees en weer en weer en sê, "Waaroor moet ek preek? Wat moet ek vir julle vertel?" Toesluit, kom ek lees vir julle die laaste stukkie. So ek het nou vir julle die eerste stuk gesê en nou gaan ek vir julle die laaste stuk sê van sy eerste brief, 1 Johannes. 1 Johannes 5 vers 14 sê hierdie woorde: "Ons kan heeltemal vry en vol selfvertroue met God praat. Immers, as een van ons vir God iets volgens sy wil vra, kan ons maar weet, hy luister. Wel, een ding is seker, dit is so goed of ons het wat ons van God vra." Wat sê Johannes hier vir ons? Ek weet nie of jy kan onthou nie, maar iewers het Jesus eendag vir Johannes en Petrus hulle gesê, "Alles wat julle die Vader in my naam vra, sal hy vir julle gee. Klop en vir julle sal oopgemaak word. Soek en julle sal vind, vra en julle sal kry." Dan gaan Jesus aan en hy sê, "Wat 'n Vader wat weet hoe om goeie dinge vir sy kinders te gee, sal vir sy kinders slegte goed gee." Hy sê, nie as 'n aardse pa sal so iets doms doen nie. As jy iets vra, gaan jy jou bes doen om vir jou kinders te gee wat hulle nodig het. Hy sê, "Hoeveel te meer sal julle hemelse Vader nie vir julle, sy kinders, gee dit wat julle hom vra in die naam van Jesus nie." So, Johannes herhaal lesse wat hy by Jesus geleer het, self geleer het, gesien het, in aksie gesien het, en nou skryf hy aan 'n gemeente, hy skryf aan my en jou en sê, ek wil julle herinner, God hoor wat jy bid. God luister as jy met hom praat. En ja, as jy deur die prosesse gegaan het om God se wil te soek en te ontdek en jy vra goed in lyn met sy wil, wel, jy kan wel seker wees. Dis so goed soos jy het al klaar. Sy geloof, kan jy dink sy geloof? Hier sien hy Jesus opvaar die hemel toe, hier gebeur Pinksterdag, hier begin die vroeë kerk, hier kom vervolging. Hulle word doodgemaak. Hulle word met klippe gegooi. Hulle word die wêreld in gejaag omdat hulle in Jesus glo. En hy bid. En hy sê, "Here, stop vervolging." En hoe meer hy bid, kom hy agter, die Here se wil is nie stop vervolging nie. Die Here se wil is dalk, "Nee, my seun, vervolging moet aanhou want nou versprei die evangelie na die nie-Jode toe. Nou versprei die evangelie reg oor die wêreld." Nou kom hy agter, "Okay, ek moet in lyn met God se wil bid." Nou bid Johannes en nou sê hy nie stop vervolging. Nou sê hy, "Here, maak ons bold. Laat ons te midde van vervolging aanhou preek. Laat ons te midde van vervolging aanhou die evangelie verkondig. Laat ons te midde van vervolging mekaar bemoedig en by mekaar kom in huise en brood preek en liefde deel en sal." Nou bid hy meer akkuraat die wil van God en nou kom hy agter, as ek in lyn met God se wil bid, dan kry ons. Dan ontvang ons. Hier is die probleem. Ek en jy doen nie die moeite om God se wil te ontdek nie. Ons dink ons weet wat is God se wil. Ons dink ons weet wat is die beste vir ons. En my beste redenasie wat ek altyd vir mense kan gee oor is, ek het nou op hierdie oomblik 'n 2-jarige klein seentjie in die huis. En hy het een of ander manier dat hy op ons fone goed soos YouTube en video's ontdek. En hy sal, sonder om te oordryf, hy sal 2-3 ure, hy sal 'n foon kyk van 100% tot 0% non-stop op hierdie YouTube goed. En hierdie liedjies, en hierdie ou simpel goedjies wat hier speel. Nou ek weetie, ek dink jy is gesond nie, inteendeel, boeke, alles hef ons nie, 'n kind moet maar op daai ouderdom nog wegbly van al hierdie goedjies af. Nou vat ek by hom die foon. Na 5 minute, 10 minute, as ek sien hy's op pad, sien hy 'n foon opgetel op 'n tafel en begin en hy kry hals reg, ek kan nie glo nie. Swipe hom en druk kodes en ja, dis amazing. Hy sit tot Wi-Fi aan en ons huis. Maar okay, nou vat ek die foon by hom. Nou skree hy blou moord. Ek bedoel, as daai twee
2-jarige kind dit reg kon kry en my nou gryp en aanraak, hy sal dit doen, want hy soek nou daai foon terug. Is dit? Ek is 'n groot mens. Ek weet wat's goed vir hom, ek weet wat's gesond vir hom, ek weet wat's belangrik vir hom, en ek doen dit na hom toe, want ek is lief vir hom. Daai 2-jarige het nie 'n klou hoekom ek dit doen. Hy dink net dis wreed. Maar is nie wreed nie, dis liefde. Hoeveel keer het goed al gebeur in jou lewe? En jy soos 'n 2-jarige wat 'n tantrum gooi op hemel toe. Hoe kan jy dit doen? Hoe kan jy hierdie foon by my vat? Hoe kan jy my so seer maak? Waar is God as hy my lief het? En ons gooi ons tantrums. God het al 'n paar biljoen mense bestuur. God het al koninkryke, God het al honderde jaar, God het al oorlog, God het al epidemies, God het al aardbewings, God het al alles bestuur vir 'n paar duisend jaar. Ek en jy is maar 2-jarige. As dit kom by wêreldkennis, as dit kom by mensekennis, as dit kom by ekonomies, as dit kom by politieke kennis, as dit kom by mens en liefde, ek bedoel, as dit kom by enige iets, het my en jou brein die gelyke van 'n 2-jarige versus God wat 'n volwassene is. Nou sê Johannes, moet dit nie verkeerd verstaan nie, hy is lief vir jou. En hy hoor wat jy vra, en hy hoor wat jy bid. En as dit volgens sy wil is, is dit so, tjuf tjaf, hy gaan dit vir jou gee. Maar, as jy nie die antwoorde kry waarvan jy hou nie, gaan soek sy wil. Spandeer tyd met hom, want hy is 'n goeie God vir jou. Oké, kom ons gaan lees verder. Hy sê, kyk na die volgende voorbeeld. Sê nou iemand sien 'n medegelowige wat verkeerde dinge doen, maar daarom op so 'n manier dat hy Jesus nie heeltemal die rug toekeer nie. Wat dan? Hy sê wel, dan moet hy in gebed vir God vra om daardie persoon te help. God sal daardie persoon help. Die persoon is immers nog nie by die afgrond van die geestelike dood af nie. In sommige gevalle is persone al klaar by die afgrond af. Ek praat nie oor hulle as ek sê dat jy moet bid nie. Dinge wat nie vir God reg is nie, is natuurlik sonde. Maar deur sonde te doen, dompel die gelowige hom nie noodwendig in geestelike dood in nie. Net in kort, wat Johannes hier verduidelik is 'n belangrike teologie, dat een sonde kan jou nie weer hel toevat nie. Hy verduidelik iets, en ons is sukkel met hierdie, daar's iets soos groot sonde en klein sonde. Ek weet, mense, nee, daar's net sonde, nee. Johannes sê, daar's iets soos groot sonde. Groot sonde dompel jou direk in die afgrond van die dood in. Dadelik is daar geestelike dood in jou, jy het droog gemaak. Dan is daar klein sonde, stupid goed, foute wat jy maak. Hy sê, ons moet bid vir mekaar. En ons moet mekaar versterk, en ons moet mekaar ondersteun. En dis waarom kerk en medegelowiges so belangrik is. Kom ons wees eerlik, dis hoekom ons kerk vir my. Ons hou nie daarvan dat iemand oor my skouer kyk. Ons hou nie daarvan dat iemand sê, is dit reg, is dit verkeerd nie. Ek wil self besluit. Johannes sê, pas op, ons gaan nou daarby kom, pas op, want die bose kan iets aan jou doen. Ons moet by mekaar inskakel. Ons moet mekaar dop en vir mekaar lief wees. Hy gaan verder. Hy sê, tog weet ons ook dat iemand wat God se kind is, nie heeltyd al agter die sonde aanloop nie. Die bose kan nie 'n houvas op hom kry nie. Ons weet dat as ons kinders van God is, ons weet dat ons kinders van God is. Nou, vanaf wat hy hier verduidelik, hy sê, as jy 'n kind van God is, loop jy nie heeltyd agter die sonde aan nie. Met ander woorde, jy wil breek met sonde. Jy wil al hoe beter leef. Jy wil heiliger leef. En dan sê hy, in grypende woorde, wat ek al meer as eenmaal vir myself herhaal het, hy sê, ons wat 'n kind van God is, die bose kry nie 'n houvas op jou nie. Kom, stop dan, praat daaroor. Ek weet van mense wat al vir my gesê het, o, dit voel of die duivel houvas op my lewe het. Volgens die skrif, volgens Johannes, kan die bose nie hou vas op jou kry as die kind van God is nie. Wat is 'n hou vas? Hy begin met 'n saaitjie. En hy saai ongeloof in jou. En hy saai vrees in jou. En jy pamperlang daai saaitjie. Nee, jy entertain hom. Jy dink aan. Jy gee vir hom 'n lekker sagte bekkie. En jy dink, die land is verskrikkelijk. En hoe my lewe. En hoe sonde. En sonde is lekker. En hoe hierdie dit. En hoe die dat. En ek kan nie sonder dit klaarkom nie. En ek het dit nodig. Ons gee vir die bose 'n hou vas. Maar volgens die skrif, eintlik kan die bose nie aan ons raak nie. Hierdie einste skrifie, byvoorbeeld in die Amplified vertaling sê, the evil one can't lay a finger on you. Ek het eendag vir 'n jong man gebid,
wat vir my sê, hy kan nie slaap in die aande nie, hy kry nagmerries en die bose val hom aan, en is hier die vreselike drome, en is drake, en is die duivel, en al die goed. En ek onthou, gee ek vir hom hierdie 1 Johannes 5, en ek sê vir hom, die skrif sê, as jy 'n kind van God is, kan die duivel niks aan jou doen nie. Hy kan nie 'n houvas op jou kry nie. Die Amplified sê, he can't even lay a finger on you. Ek onthou daai jongman my terugbel en sê, wow, elke aand voordat ek gaan slaap, sê ek, ek is 'n kind van God. Ek is dier gekoop deur die bloed van Jesus. Ek is bevry deur Jesus bloed. En die bose kan niks aan my doen. He can't even lay a finger on me. En hy sê vir my, ek slaap nog elke aand soos 'n babietjie. En it is amazing om te besef, mense, die bose kan niks aan jou doen nie. Jy gee hom krag. Jy gee hom staanplek in jou lewe. Deur ongehoorsaam te wees, deur met sonde te flirt en te speel, deur nie in dissipline te leef nie. Johannes sê, die bose kan niks aan ons doen nie. 1 Johannes 4 vers 4 sê hy, sterker is hy wat in ons is, as hy wat in die wêreld is. Omdat jy 'n kind van God is, kan die bose nie jou lewe verwoes nie. Hy kan nie by jou slag steel nie. Jy is God se kind. Jy's gekoop, jy's beskerm deur Jesus. En al kom die bose met planne, al kom die bose met aanvalle, hy kan nie aan jou raak nie. Hy kan nie in jou hart kom nie, hy kan nie in jou binneste kom nie. Hy kan nie jou arresteer nie. Hy kan geen houvas op jou kry nie. Ons is sy kinders. Kom ons lees maar net klaar. Hy sê, al die ander mense in die wêreld wat nie kinders van God is nie, is verstrik in die mag van die bose. Dit weet ons. Die Seun van God het gekom en vir ons die geestelike dinge kom verduidelik. Daarom kan ons nou die ware God ken. Ons is deel van die familie van die ware God van sy Seun, Jesus Christus. Hierdie Jesus self is die ware God en die ewige lewe. My kinders, loop wye draaie om alles wat julle hinder of keer om God voluit te dien. Hier skryf Johannes, né? Weer het keer, wie is Johannes? Jy moet daai belangrikheid onthou. Hier skryf Johannes en sê mense, ons is kinders van God. Ons is deel van sy familie. Ons is syne. En ons moet wye draaie om die bose loop. En God leer ons hierdie geestelike beginsels. Kom aan, leef soos 'n Christen. Dis wat hy sê. Kom aan, leef soos 'n volgeling van Jesus. Leef jou oorwinning. God hoor jou gebede. Kom aan, leef so. Nou, voordat ons gaan saam bid, kom ons luister na hierdie volgende lied. God is liefde, juig ons harte en bedink wat liefde doen, dat hy ons sê, sien gestuur en om ons sonde te versoen. God is liefde, juig ons harte en bedink wat liefde doen, dat hy ons sy sien gestuur en om ons sonde te versoen. Hy wat eerste lief geraad het uit liefde ons vergeet. Nou kan ons sy God gebore uit die bron van liefde leef, uit die bron van liefde leef, uit die bron van liefde leef. God is liefde, juig ons harte en bedink wat liefde doen, dat hy om sy seun gestuur het om ons sonde te versoen. Hy wat eerste lief gehad het in liefde ons vergeef. Nou kan ons sy God gebore uit die bron van liefde leef, uit die bron van liefde leef, uit die bron van liefde leef. Ek wil saam met mense bid, wat sê anders, ek het gebedsversoeke, en ek weet nie altyd of dit die wil van die Here is nie,
Maar ek wil leer bid volgens God se wil, soos Johannes hier vir ons gesê het. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, hierdie skrif het ons geleer dat ons vir mekaar moet bid. En nou wil ek bid vir hierdie uitsending. Ek wil bid vir almal wat luister op TV hier by die kerk, almal wat hoor. Ek wil bid en sê Here, help ons om U wil beter te verstaan. Help ons om beter te bid volgens wat U wil is vir ons, vir mekaar, vir ons land. Help ons om U wil te verstaan in Jesus naam. Amen.